As dit van Suid-Afrika se huidige openbare hoër onderwysinstellings afhang, sal ons en ons kinders nie meer in die voorsienbare toekoms in Afrikaans kan studeer nie. Dit gaan oor meer as net die belangrikheid van moedertaalonderrig. As jy Afrikaans is, is jou taal die draer van jou kultuur, jou identiteit en jou menswees. Hierdie realiteit is waar vir jou, soos dit ook die geval was vir jou ouers. Maar dit is veral ook nou van toepassing op jou kinders en hulle kinders se kinders. Wanneer dit by ons mense kom, praat ons nie net Afrikaans nie. Ons wese is Afrikaans. Akademia is 'n Christelike, klassieke en onafhanklike hoër onderwysinstelling vanuit en vir die Afrikaanse taal en kultuurgemeenskappe. Sedert 2012 neem Akademia die voortou in akademiese uitnemendheid, as ook in die wyse waarop hulle die klassieke universiteitswese en beroepsgerigte opleiding kombineer met 'n diep Christelike begronding. Vir Afrikaanse persone wat oor die toekoms wonder, bied Akademia nie net 'n uitkoms nie, maar ook 'n vaste vesting en 'n voorbeeld van hoe om op uitdagings te reageer. Soos met alle goeie dinge, brei Akademia vinnig uit. Vir 2028 beplan Akademia 'n splinternuwe wêreldklas kampus in die ooste van Pretoria. Hierdie spogfasiliteit sal 5000 voorgraadse studente akkommodeer met koshuisgeriewe vir 1500 studente. Dis 'n reuse projek wat oor ongeveer 220 hektaar strek en waarvan die meesterplan meer as 3 miljard beloop. Akademia is deel van 'n groter dinamiese gemeenskap en alhoewel die projek die naam van Akademia dra, is dit 'n spanpoging van almal wat 'n bydrae kan lewer. Kanton Beleggings met sy bestaan uit solidariteit is 'n eiendomsontwikkelingsmaatskappy wat instellings in die Afrikaanse taal en kultuurgemeenskappe toerus en ondersteun met fasiliteite en leefruimtes. Wat die nuwe Akademia kampus aanbetref, behartig Kanton juis die finansiering, ontwikkeling en bestuur van die kampus. Die toekoms van die Afrikaanse taal en kultuurgemeenskappe hang nie net van die geboue en instellings af nie, maar van gewone mense wat gedurende uitdagende tye op buitengewone maniere in die toekoms van ons kinders en ons taal belê. Jy het ook 'n rol om te speel. Jou betrokkenheid sal 'n reuse verskil maak, nie net in die bou van die kampus nie, maar in die vryheid, veiligheid en voorspoed van die Afrikaanse taal en kultuurgemeenskappe. Kanton het 'n bewese rekord van suksesvolle projekte en uitnemende bestuursvernuf. Kyk maar net na die fantastiese Soltech kampus, sowel as sy dinamiese koshuisinfrastruktuur. Jou ondersteuning van Afrikaanse hoër onderwys ontsluit nuwe geleenthede wat nie net die toekoms verseker nie, maar ook ons gedeelde kultuurerfenis bewaar. Stel jy daarin belang om saam te bou aan leefruimtes vir Afrikaans? Word 'n mede-toekomsbouer van ons taal, ons kultuur en ons toekoms. Bewaar ons ryke erfenis, maar belê ook in ons gemeenskap, in jouself en in jou kinders se kinders. Word 'n ware toekomsbouer. www.toekomsbouer.co.za.